Kap, kap, kap. Klits, klits, klits. Korrel, korrel, kwik, kwik, kwik. Kap, kap, kap. Klits, klits, klits. Korrel, korrel, kwik, kwik, kwik. Hallo Motter. Goeies maar is lekker om vir jou te sien. Ha, welkom by die eerste episode van Korrel Kook. Ja, julle weet mos ek hou baie van eet, veral vrugte, baie vrugte, maar ook ander snoeisterye. Kyk, ek is 'n kosliefhebber van formaat. Wat julle dalk nie weet nie, is soos ek lief is vir kos eet, is ek ook lief vir kos maak. So in hierdie episode gaan ek vir julle wys hoe om 'n piesangskobbel te maak. Ja, julle weet ek is gaande oor piesangs. Julle moet weer kyk na my vorige video oor hoe vertel ek hoe wonderlik die piesang is. Kom, ek wys jou hoe maklik dit is. Wat jy benodig is 1 ryp piesang, 1 koppie amandelmelk en 1 teelepel vanille-ekstrak. Gooi al die bestanddele in die menger en klits. Nadat dit mooi geklits het, kan jy dit in 'n glas gooi. En nou vir die beste deel, om dit te proe. Ooh, heerlik. Jy moet dit probeer. Nou sê nou maar 'n mens het nie amandelmelk in die huis nie. Wat dan? Geen kommer nie, my vriend. Ek het vir jou 'n wonderlike alternatief. So, die resep gaan dan so. Jy neem 1 ryp piesang, 1 koppie water, 'n kwart koppie havermout, amandelgeursel. Dis al wat jy benodig. Jy gooi al die bestanddele weer eens in die menger. Jy klits en dan gooi jy dit in die glas en geniet. Dis absoluut heerlik. Goed, my mater. Sien jou volgende keer. Totsiens. Adios. Pisang. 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 Onthou om altyd veilig te werk in die kombuis en maak seker daar's 'n groot mens byderhand om 'n oogie te hou. Lekker kook!